vrou wat bekend was al voordat sy baie goeie kok was, het eendag een van haar resepte van 'n skaapbout aan 'n paar van die dames gegee wat het baie graag wou gehad het. En sy het hoef hulle verduidelik om die sousie aan te maak, die bout te week in die sous deur die nag en dan die volgende dag die bout te neem en 'n stuk af te sny van die bout. Enige iets kan met die stuk gedoen word wat afgesny word. En een van die dames vra toe vir haar, nou maar, hoekom sny jy daardie stukkie af? Sy dink vir 'n oomblik en sê, ek is nie seker nie, maar ek neem aan dit is sodat die sous beter geabsorbeer word in die bout. Almal was gelukkig en het aangegaan met haar gepla. Dit was haar ouma se resep, ouma was al oorlede, maar sy het die familie begin rond opsoek en bel en vir hulle gevra, help my, weet julle hoekom ons hierdie stuk van die bout moet afsny? Ja, het een van die tantes gesê. Ja, ouma het dit altyd gedoen, want haar oond was te klein gewees. Het is belangrik om uit te vind hoekom jy goed doen. Nou, jy kan gaan op 'n gesagsfiguur wat vir jou die informatie gegee het, vir 'n lang tydperk in jou lewe. Maar jy kan nie volhoubaar op geleende motivering leef nie. Ook nie met jou geloof nie. Jy moet self die hoekom van jou lewe ontdek. Dit verander alles as jy weet hoekom. Jy het 'n wat nodig, kennis. Jy het insig nodig. Dit gee vir jou jou hoekom. En dan het jy vaardighede nodig. Hoe moet ek dit doen? Ons besig om te praat oor medelee en meegevoel. En dit is liefde se reaksie op lyding. So as jy agterkom, sien dat daar lyding is. Iemand of iets, 'n dier, die aarde ly. Jy in jou binneste 'n omgee beleef, 'n deernis en 'n groot begeerte om dit te verander. Beleef jy innige meegevoel. Dit is om in die skoene van iemand anderster te gaan staan en te loop. Dit is hoekom die opdrag van die Here Jesus, dat ons aan ander moet doen, soos wat hulle aan ons, soos wat ons graag wil hê hulle moet aan ons doen, seker die opsomming is van wat dit beteken om medelee te hê en meegevoel te hê. Dit is die wat. Dit is so belangrik om uit te vind hoekom ons so moet leef. As jy nie daardie motivering het nie, as jy nie daardie oortuiging het nie, gaan jy heel moontlik dit nie kan volhou nie en gaan jy ook dalk nie eers belangstel om daarbij betrokke te wees nie. Ek te spes maas, dat wanneer ons so iets hoor, ons eerste gevoel nie is, gaan daarvoor nie. Maar dat dit eerder is, ek het dit al probeer, het dit nie goed uitgewerk nie, of ek het soveel probleme van my eie. Ek het nie tyd nie. Ek het nie kapasiteit om nog vir ander iets te voel en iets te doen nie. Ek swem om net nie self te sink nie. Daarom is dit so belangrik om uit te vind hoekom. En vandag, miskien net uit drie perspektiewe uit, drie verskillende invalshoeke tot die hele onderwerp van meegevoel. Daar is in die eerste plek 'n geestelike rede. Jesus sê, ons moet so leef. Hy leef self so. Daar is geen beskrywing van sy innerlike wêreld wat meer gebruik word as innige meegevoel nie. Hy gaan rond, dan sien hy. En dan word hy beweeg met innerlike meegevoel. Hy het 'n manier gehad van kyk. Baie mense het ook gekyk. Hulle het niks gesien nie. Die disippels op 'n kol sê, nee man, dis lastig, hierdie kinders, vat hulle weg. Jesus kyk heeltemal anders as hy in 'n situasie inkom.
By sekswerkers sê hulle, as hy maar net weet wie dit is wat nou in sy voete vat. Hy weet presies. Hy kyk heeltemal anders. Hy word beweeg met innige meegevoel en dan sien ons hy tree op. Hy doen iets. Hy genees. Hy gee kos. Hy bevry. Hy luister. Hy staan by. Hy seën. Want hy word beweeg met innige meegevoel. Dit was sy lewe. En hy leer en hy sê, dis hoe jylle moet lewe. In die gelykenis van die barmhartige Samaritaan sê hy, doen dit en jy sal lewe. Doen dit en jy sal lewe. Dit is die pad na werklike lewe toe. As jy meegevoel kan beleef. En as jy volgens dit kan leef. Paulus sê in Romeine 5 vers 10 dat ons gered word, ons word versoen deur die dood van Jesus, maar ons word gered deur die lewe van Jesus. As ons soos Jesus kan begin lewe, dan word ons gered. En die woord red beteken nie noodwendig ons gaan hemel toe, en dit beteken bring to safety, to healing, soundness, deliverance. Dit is, dan stap ons in vryheid en in die werklike lewe in, as ons soos hy kan begin leef. Daarom leer hy, leef dit en doen dit. Nou vir interessantheid sal wees dat al die groot godsdienste van die wêreld glo dit en sê dit ook. 500 jaar voor Jesus, so ver as wat ons weet het, Confucius, die eerste keer gesê, doen aan ander wat jy wil hê, hulle moet aan jou doen. Sy idee van die lewe was, dat ons uiteindelik na 'n plek toe van ren moet beweeg. En dat dit 'n dissipline vat, 'n ingesteldheid, 'n beoefening is om by daai plek uit te kom. En daai plek ren, is die plek waar jy heel is, waar jy gesond is, waar jy volwasse is, waar jy volkome mens is. En sy disippels vra vir hom, wat is daar wat ons kan doen, wat ons kan help, elke dag, heel dag, so dat ons by ren kan uitkom? En sy antwoord is, doen aan ander, wat jy wil hê, hulle moet aan jou doen. 400 jaar, 100 jaar na Confucius, kom die Boeddha. En die Boeddha, sy groot boodskap is compassion. En sy disciples sê een keer vir hom, luister nie, dit lyk vir ons asof baie van die goed wat jy vir ons gee om te doen, en die drie groot pilare is om te sit, te mediteer, dit is om die lering van die Boeddha te verstaan en te ken, en om in gemeenskap te leef. Asof baie van hierdie goed wat jy gee ons om te doen, ons sal help om meer meegevoel te hê. En die Boeddha sê nee. Alles wat ek vir julle sê om te doen, is net om julle te help om meer compassionate te wees. Die monoteïstiese godsin, die christene, almal wat Abraham het, is die vader van hulle geloof, die jode, islam, groot klem op meegevoel. Die leiers van die godsdienste van die wêreld het by groot intergeloofsbijeenkoms opgestaan en gesê, die voortbestaan van die wêreld op mikro en makro vlak hang af van die feit of ons gaan meegevoel kan kry vir die aarde, vir mekaar. Met ander woorde, jou gesin, jou werk, jou land, jou familie, alles hang af. Se voortbestaan hang af daarvan of ons compassion sal hê. Nou, die rede kom ons kyk na die angels, is nie omdat dit dalk nou meer waar maak wat Jesus gesê het nie, ook nie minder waar maak omdat ander dit gesê het nie. Dis om net 'n bewustheid te kry van hoe groot die hele idee oor in die wêreld, in die kollektiewe siege en oortuiging van die wêreld lê. Dan is daar in die tweede plek 'n psigiese rede. As ons kyk het 'n sielkundige oogpunt uit, weet jy, hele paar jaar gelede, een met naam van Daniel Coleman gekom en gesê, luister, die belangrikste ding is nie IQ nie, dis EQ, Emotional Intelligence, wat onder andere beteken, of jy die vermoë het om jou te kan plaas in iemand anders se situasie. Kan jy iets agterkom verstaan en voel wat iemand anders voel? Dit is 'n baie groter bepalende faktor van jou sukses en jou vooruitgang, as wat hoe slim jy is, dit kan doen. Die sielkunde gaan so ver om te sê, as jy nie hierdie vermoë het nie, as dit glad nie by jou bestaan nie, dat jy
emosioneel uitgedaag is. Dat jy selfs gediagnoseer kan word met sekere toestande, wat soos narcisme, wat jou eie lewe en die ander om jou, laat disintegreer. Dit baie moeilik maak vir iemand anderster. Dit kan bestempel word in leke taal as afwykende gedrag, as jy dit nie het nie. In die jaar 2000 begin, is daar 'n nuwe beweging in die sielkunde, positiewe sielkunde wat tot stand gekom het. Martin Seligman kom en hy sê die hele sielkunde is gefokus op wat is verkeerd. Kom ons kry 'n gesondheidsmodel in plaas van 'n siektemodel. Kom ons kyk 'n bietjie en probeer uitvind vir mense wat goed funksioneer. Hoekom funksioneer hulle goed? Ons weet nie. Ons weet nie hoekom funksioneer mense nie goed nie. En hier is een van die groot ontdekkinge in al die studies wat gedoen word, is meegevoel. Goed soos dankbaarheid, baie hoog op die lys. Dit is die aanduiders dat 'n persoon baie goed funksioneer, dat hy floreer en daar is 'n groot moontlikheid van geluk. As dit by jou teenwoordig is, uit 'n fisiese oogpunt. Soos kyk na die funksionering van jou brein, is dit so belangrik om innige meegevoel te hê. Ons kan die brein dalk so iets soos 'n vuis sien wat gemaak is. Jy het die agterste deel van jou brein wat bekend staan as die hypothalamus of ook bekend as die reptilian. Dis die oerbrein, dis die deel wat reptiele ook het. En dan het jy in die middel jou cortex of jou mammalian. Dit is die gedeelte van die brein wat mammals, wat 'n meer ontwikkelde brein as die reptiele het, besit. En dan is daar die neocortex of die paleomammalian wat heel voor is. En dis hierdie deel van ons brein waaruit ons dink en redeneer. Nou hier is die ding, die oerbrein, die ou brein is verantwoordelik vir die outomatiese reaksies. Dit is hou byvoorbeeld jou asemhaling, jou spysverdering, maar dan ook jou instinktiewe reaksie op stimule geskied uit hierdie brein uit. En neuroloë meen dit is 4 V's. Dit gaan oor voeding, dit gaan oor veg, dit gaan oor vlug en dit gaan oor voortplanting. Dis die groot goed wat hieruit gebore word. Nou die probleem is as jy net funksioneer uit hierdie deel van jou brein uit. Want verskillende dele van jou brein aktiveer en is met ander woorde verantwoordelik vir verskillende aksies wat jy neem. Dan raak jou lewe verskriklik klein. Dit gaan net oor die 4 V's. En die probleem is dat dit uiteindelik 'n totale selfgesentreerde lewe is. Dit is net ek. My realiteit is al wat vir my eg is. Iemand anders se lyding en probleme is sy probleem, is nie my probleem nie. Dit is 'n simptoom van iemand wat sterk uit die reptilian uitbeweeg. Jou neocortex is die deel van die brein wat uniek is aan die mens, wat jou in staat stel om te reflekteer, te redeneer, te dink en ander besluite te neem en tot ander insigte te kom. Nou wanneer jy dit doen, is jy met ander woorde mens. Jy word meer mens, hoe meer jy vanuit dit uit, en as dit domineer. Nou, een van die gevaarlikste funksionerings is seker wanneer die neocortex in diens staan van die reptilian, om uiteindelik verhewe volwassenheid te bereik, beteken dat ek al hoe meer en sterker vanuit die neocortex uit beweeg. Groot goed gebeur met jou. Goed soos oksitosin, 'n sekere soort hormoon wat baie sterk afgestuur word tussen 'n moeder en 'n kind. As die moeder daai kind vashou, daardie verbinding, daardie gevoel van liefde, van eenheid en goed word veroorsaak deur die hormoon oksitosin wat afgeskei word. Daai selle hormoon word afgeskei. Wanneer jy kan dink, kan kyk na 'n situasie, nuwe insig ontvang en besluite neem volgens dit. Ander woorde, vanuit 'n geestelike, psigiese en fisiese perspektief is dit baie belangrik om meegevoel te toon. Nou vandag, iets om net mee te begin dalk, daardie eerste tree te gee. Jesus sê, soos julle wil hê dat die mense aan julle moet doen, so moet julle ook aan hulle doen. Beteken met ander woorde dat Jesus sê, hier is 'n manier. Hierdie is nie 'n dogma nie. Dis nie iets wat jy hoef te glo nie. Dis iets wat jy moet doen.
Karen Armstrong sê, dis 'n practice. En die enigste manier wat jy gaan weet of 'n practice voordelig is en goed is, is wanneer jy dit begin te doen. Dan kan jy die effek van dit ervaar. So Jesus sê, doen dit. Die oomblik toe hy sê, doen dit, toe sê hy, hoorie, en ek wil hê julle moet dit vervat. Nie net vir jouself, nie net vir die mense om jou nie, vir die mense ver van jou af, doen dit ook aan jou vyande. Want dit is hoe God is. Hy sê, God laat reën oor almal. Kyk, God laat nie reën net oor die ouens wat bid en glo nie. Daar kan sulke stories vertel word, dat hier op die grensraad het die reën opgehou, dit was net oor my, omdat ek gebid het en omdat ek glo. Die Bybel sê die Here is nie so nie. Hy gee reën vir almal. Die ondankbares en die slegtes, seën hy. Hy het innige meegevoel met hulle. En daarom sê hy, ek wil hê, julle moet be compassionate, as your Father is in heaven. Vat het ver, na ander mense toe. En die eerste plek waar ek moet begin, is deur aan myself te kyk. Want dink bietjie mooi daaroor. Doen aan ander wat jy wil hê, hulle aan jouself moet doen. So ek moet eers weet, hoe is dit vir myself? Ek moet eers kyk na myself. En dit is natuurlik die eerste reaksie wat jy ook moet toon as jy by iemand kom wat ly en daar is geen meegevoel by jou nie. Jy moet eers 'n bewussyn kry. Jesus sê, maak 'n U-draai. Moenie dat dit buite jouself lê nie. Moenie kyk daar nie. Kyk hier binnekant. Hy sê, is baie interessant. Hy sê, as jy dit nie kan sien nie, het jy 'n balk in jou oog. Haal die balk uit. Kyk na jouself. Doen hierdie innerlike werk wat nodig is. Want dan sal jy ook goed kan sien soos wat dit regtig is. Want hier is die probleem. Ons sien dikwels nie soos wat dit is nie, ons sien soos wat ons is. Wat jy sien sê baie meer van jou as wat dit van die situasie sê. So nou word jy uitgenooi om die lense skoon te maak, te kyk, agter te kom, wat voel ek regtig? En hoekom voel ek dit? Jy kan selfs dink jy voel meegevoel, dan is dit glad nie meegevoel. Die gevoel van jammer word dikwels verwar met meegevoel. Jammer is 'n projeksie. Jammer is wanneer jy jouself in 'n situasie sien. As jy byvoorbeeld as 'n klein seentjie groot geword het sonder 'n pa, daar nooit iemand was wat vir jou opgestaan het, vir jou geveg het, jy het nie 'n sterk versorger gehad en iemand wat daar vir jou was nie. Kan jy, as jy in 'n situasie kom en 'n klein seentjie sien, wat deur dieselfde gaan as waardeur jy gegaan het, skielik diep emosioneel geraak word? Dit is projeksie. Jy sien eintlik jouself. Jy voel so jammer vir daardie kind. Jy haal sommer jou chequeboek uit en jy doen iets en jy gee iets vir hom. En jy voel so goed ook daaroor. Jy het eintlik die regte ding gedoen, maar nie vanuit 'n goeie plek nie, 'n verkeerde motief. So die uitnodiging is om agter te kom wat voel ek regtig. En ons kan sê dat ons dikwels, soos die disippels, kyk na dieselfde situasie as Jesus en glad nie voel wat Jesus voel nie. Nou Rogers is jou kinders gestel voor dat ons die vlag sal waai. En hy gebruik dit as 'n akroniem om te sê, kyk na jou fear. Is daar enige vrees waarmee jy in hierdie situasie sit? En gewoonlik het dit te doen met die vrees van 'n verlies. Aan wat mense van my gaan dink, aan wat ek het, of aan my mag, my besluitnemingsvermoë wat ek het. So, is daar enige vrees in my? Is daar enige longing? 'n Groot begeerte, 'n verlange waarmee ek leef, wat ek sien, ek nie gaan kry deur hierdie situasie nie. Met ander woorde, ek verlang dalk na vryheid, na lewe. En nou sien ek, ek gaan dit verloor. Is daar 'n aching wound? Is ek dalk diep verwerp as 'n kind? En jy weet, jy doen hierdie oefening net 'n paar keer, dan vind jy uit, hy gaan kortkort, hy gaan terug na dieselfde plek toe, dieselfde wond waarmee ek groot geword het. En nou sit ek en ek is bang, ek gaan nie kwesbaar raak nie, net nou gebeur het weer met my. Aching wound. Is daar enige gifts abstracted?
Met ander woorde, voel ek, ek kan dalk 'n groot bydra lewer. En nou word ek ontneem. Ek het 'n visie, ek het 'n plan, ek het die vermoë, ek kan hierdie goed laat gebeur. Nou keer hulle my dat dit nie kan gebeur nie. Doen 'n flag oefening. Net om agter te kom, verder te kan kyk. Want jy word nou uitgenooi om te kyk na die balk in jou oog. Wat verhinder jou om met innige meegevoel te kan kyk na 'n situasie waar daar pyn is? Ontdek dit in jouself en dan kan jy met God daaroor praat. Here, help my. Help my met my eie verwerping, my eie storie, my eie pyn waarmee ek sit. Vergewe my. Ek weet ek kry dit by U. U verwerp my nie. U het nou meegevoel met die pyn waarmee ek sit. Wanneer ek in kontak kom met dit, is dan wanneer ek dit kan gee vir iemand anderster ook. Wanneer ek dit ontvang by God, is wanneer ek in staat gestel word om dit te kan gee vir iemand anders. En dan kan ek kyk na die ander persoon. En kyk diep na die ander persoon. Wat is daar? En jy kan weer die vlaggie swaai. As jy kyk na die ander persoon, ek sien nie net myself nie, ek sien nou ook die ander persoon. Dan kan ek verder kyk as wat die oog sien. En ek kan agterkom, maar wat is die pyn waarmee hierdie persoon ook sit? Trevor sê altyd, everybody sit next to a pool of tears. Ons almal het dit. As ek dit kan sien, dan kan ek na daai plek toe gaan. So kan weer die vlaggie swaai. Net weer kyk, is daar 'n vrees? Is daar 'n aching wound? Wat is daar? Ek onthou toe iemand vir my van hierdie soort vra hoe dit my gehelp het om te gaan na my innerlike wêreld toe. En van die vraag wat hy my gevra was iets soos, wat is daar wat jy voel ek moet verstaan? Vra dit. Sit met iemand en sê vir daai persoon, as jy glad nie kan verstaan, selfs in jou eie huis, as jy ongeduldig raak, as jy kwaad raak, in plaas daarvan, dat jy moet jammer voel, vir wat die pyn is wat hierdie kind gaan vir jy, dis nou genoeg, jy gaan dit nooit weer doen nie, of, vertel my, wat is daar wat ek moet verstaan? Weet jy, wat jou diep verlange is waarmee jy leef? En gewoonlik is dit dat die omstandighede moet verander. Nou goed, as die omstandighede verander het, hoe gaan jy dan voel? Wat gaan dit jou gee? Is jy dalk op soek na sekuriteit? Is jy dalk op soek na erkenning? Is jy dalk op soek na vryheid? Wat is daai diep innerlike behoefte wat jy dink jy bevredig sal hê deur dit? Wat is dit wat jy nou regtig nodig het? Dis groot vrae. Dis goed wat jou kan help om te gaan na daai plek toe. Afsluit met 'n persoonlike storie. As daar iemand is, is 'n belydenis eers wat vir my moeilik is om na toe te gaan, met meegevoel, is dit taxis. Ek kan nie verstaan nie. Die Bybelse woord wat by my opkom is dwaas. Swaap is 'n meer moderne vertaling. Onbewus. In elk geval. Toe besef ek wil probeer na daai wêreld toe gaan. Toe besluit ek om 'n taxi te vat. Van die lughawe af, na die bestemming toe. Dit was 'n eye-opener. Groot ontdekkings gemaak. In die eerste plek waar het my R400 sou kos, het my R40 gekos. Dis 'n bargain. Dit voel net altyd lekkerder as te bargain is, hè? Ek dink daar's potensiaal onder baie van daai drywers om Kailame te land sal hulle die kans kry. Ongelooflike drywers, bestuurders. Natuurlik ingestel op kliëntediens, stop waar jy wil afklim. En daar's nie 'n infrastruktuur of voorsiening gemaak vir die grootste transport besigheid in Suid-Afrika nie. So hulle ry, stop waar hulle wil en dan is ongelooflik, jy's dadelik een. As jy inklim, yes brother. Maak op, daar's altyd plek. Ek het my fiets saam met my gehad. No problem. Nothing extra. Drie ouens bereid, sit met my fiets op hulle skote. Ek sê, "Ag, okay, yeah, no problem." En jy's een, hoor, as hier 'n kar of 'n ding voor jou indruk, "Ai, soga man, almal, hey, bang, hey." Jy kry jouself, jy praat sommer saam, "Hey boy, hey," jy weet.
Dis 'n experience hoor, die gees het in almal ry saam, almal staan saam. Wonderlike ervaring. Wat ek toe nou agterkom is toe ek nou met hom praat is, hy maak eers geld die laaste twee ritte van die dag. So hy moet jaag, so vinnig as wat hy kan. Anders gaan hy nie geld maak vandag nie. Want hy is eers met die laaste ritte. Dit het my anders laat dink, het my nog nie heeltemal genees nie. Ek sukkel om die klein kindertjies te sien en die geld op die einde baie keer, maar daar's 'n ander wêreld. Daar's 'n ander perspektief. Daar's ander pyn, daar's ander goeie sprake. Hoe is dit om in die skoene en die voete van iemand anderster in te klim? So waar is jy vandag? Is jy dalk op 'n plek waar jy sê hierdie ding van meegevoel, ek verstaan dit nie, is nie aantreklik nie. Dan is jy uitgenooi om dit te verken. Lees net ter minste, vind uit, wat is dit, hoe werk dit, wat se stories is daar van meegevoel en van die krag van meegevoel en hoe werk dit op ons lewens? En miskien is jy nou uitgenooi op 'n reaksie, dalk met iemand baie naby aan jou, waarin jy geen meegevoel het nie. Jy's moeg vir hierdie situasie. Dit moet nou verander. Die nonsens moet nou stop. Geen meegevoel nie. Dalk sukkel jy om verby jou kultuur, verby jou geloof te gaan. Jy's, dis hoër graad. Ons almal word uitgenooi om in te stap, te glo, baie moed te hê en te groei in 'n lewe van innige meegevoel en te kyk of dit so is of die lewe baie beter is as jy daar is. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dankie dat ons vandag hier by mekaar kan wees en ons dankie vir hierdie wonderlike gawe wat jy vir ons gee van die lewe, van hierdie plek van vriendskappe, van 'n gemeenskap, van die wêreld waarin ons leef. Maak ons oë oop en help ons om te kyk soos u kyk. Help ons om te sien en te agter te kom, daar's 'n balk in ons oog. Help ons om ons gesig skoon te maak sodat ons kan kyk hoe dit werklik is. Help ons om lief te hê, om te gee soos wat u leef. Ons vra dit in die naam van Jesus. Amen. As jy graag met iemand wil praat of dalk wil hê dat iemand met jou saam bid, jy welkom deur te gaan uit die Klipkerk toe. Die genade van ons Here Jesus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees wees en bly met elkeen van julle in hierdie week wat voorlê. Amen.